Goeiedag. My naam is Corlia Sanders en welkom by hierdie maand se Blitspos. Ek hou van daai, hè. Voel goed oor hom. Goeiedag, my naam is Corlia Sanders en welkom by hierdie week se Blitsflits. En welkom ook by die Hervormde Kerk. In hierdie week se voorblad van die Blitspos nooi die DPS-huise alle gemeentes uit om verskil te maak vir hierdie Mandela Maand. Lees gerus meer daaroor in die Blitspos. Dan deel ons graag die volgende goeie nuus van die kerk se predikante en gemeentes. Proponent Antoinette van Zyl het 'n pos aanvaar by gemeente Volksrus. Ons wens jou voorspoed toe in hierdie nuwe werksruimte. Dan die bestuurskomitee vergader Dinsdag 21 Julie en die moderamen vergader Vrydag 24 Julie. Dan is daar 'n promosie in die boekwinkel waar jy vir slegs R200 twee boeke kan kry. Een oor skrifbeskouing en een oor die Hervormde Kerkreg. Kry gerus meer inligting daaroor in die Blitspos. Het jy dalk 'n matriekafskeidrok wat net in die kas hang en stof opgaar? Die DPS-huise wil vir elkeen van hulle kinders hierdie geleentheid so spesiaal maak. Kontak gerus vir Dominee Roo Hopley vir enige verdere inligting of as jy kan help. Haar kontakbesonderhede is beskikbaar in die Blitspos. Baie dankie dat julle ingeskakel het by hierdie week se Blitsflits. Julle kan ons vind selfde tyd, selfde plek volgende week. Kom ek sluit vir ons af met gebed. Liewe Here, dankie dat ek die woorde van Psalm 121 verse 1 tot 8 my gebed kan maak. Ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel slymer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou van alle gevare. Bedags sal die son jou nie steek nie en snags sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Dankie Heer vir u beskerming in my lewe. Amen.